Oh, goeiemiddag. Goeiemiddag. Is dit Denwell? Wonderlik. Denwell, dis Maggie van Wyk hier. Gaan dit goed? Ag, kan nie kla nie, man, dankie. Luister, Denwell, ek skakel jou namens myself en my man. Ons het so wat 6 maande gelede 'n elektriesement, ek bedoel electricity, ag, jammer man, die mekaar nou. Ja, ons het 'n electricity business begin en ons het verneem van 'n baie goeie vriend van jou wat verskriklik baie goed is in boeke doen en syfers. Ja, hou gou vas, gou seker maak ek het my notas of ek die regte naam het. Dis Kosie Karelse, ja. Kosie Karelse. Ja, ek sukkel 'n bietjie om in die hande te kry. Sal jy miskien vir ons kan telefonies verbind met hom of 'n kontaknommertjie aan ons gee? Hou net so aan, meneer. Ja, hou aan, jy ag, ja, maar ek bedoel hou net so aan, ek gou hierdie boekie kry hier. Dis 0. Daar sê. Daar sê. Ag, vreeslik dankie, meneer Daniel, hoor. Ja, ek sal vir hom sê dat jy skuld jou ook 'n groot vet nat dankie. Kom maar, hoor. Haha, het jou vuil hond. Ek verbeel my suster Sari is ook deel van die GMM gemeenskap. Oh, wat so goed doen, meneer? Gesels met myself. Oh, vader, dis nie goed die dominee. Hulle sê dis die eerste teken van mal raak. Ekskuus, suster. Ek praat van dominee wat ons met dominee self gesels. Nee, suster, ek bedoel van u. Askies, dominee? Die GMM gemeenskap. Dominee, wat is GMM? Wel, suster, die GMM is die afkorting vir gesels met myself. O, nou verstaan ek. Wie sê vir dominee gesels met myself? Ek het so aangeneem, want ek myself het hier die vuilhond gesien wat is de Sari na bewys het nie. Dominee, ek praat van die vuile hond wat Suster Sylvia en my kleinkind besteel het by die besigheid. Oh. Kan ek bietjie sit, suster? Ja. So verneem ek ook en volgens Suster Rosemary is dit dieselfde broer wat die gemeente 'n tydjie vroeër besteel het. Ja, dis reg presies. Hy wat nou weer gedoen. Wag. Hoe weet hy stuk Rosemary van die stelery by die besigheid, dominee? Wel, suster, sy het dit glo gehoor van haar buurvrou se vriendin, se man, se vrou. En sy het dit gehoor op die taxi toe 'n jong dame dit vertel het vir haar suster, se kollega, se man, se skoonsister. Ja. Hy stories oor see. Hi daar, Sari van die Karoo. Dankie dat jy hierdie video gekyk het en geniet het. Moenie vergeet, jy gee vir ons 'n like, 'n comment, 'n share en 'n subscribe. Dit help my met brood en krag. En Lotto. Goodbye.